Welkom bij nog een episode van Jou huis is waar jou hart is. Vandaag kuier ons om met Leona van der Walt. Hallo Leona, hoe gaan het met jou? Hoi Louise, goed en jy? Goed, baie dankie dat jy een beetje saam met ons kom kuier. En ons gaan ons een beetje gesels oor jou besigheid wat jy het. Jy het een familiebesigheid wat jy al vir jare bedryf. Vertel my een beetje meer daarvan. Ja, dit is Q4 Full Stasi wat ons bedrijf. Hy is van 1986 al in my skoonouers besit. Dit was vroeger jare ander Full Stasi, maar ons het nou onlangs bietjie opgegradeer en toe het ons 'n Q4 geword. Ek moet sê, ek het gesien, dit is prachtig. Dit het regtig, regtig paar meter daar gedoen en dit lyk stunning. Jy sien het sommer van ver af en dit lok jou. Dit lok jou. Baie dankie. Ek sien julle het ander winkeltjies daar wat julle bedryf en hulle complimenteer mekaar. Dus is dit ook deel van die familie of is dit ander entrepreneurs wat daar hier? Nee, meeste van dit is in familie. Almal het daar so, spot altyd en sê 'n vinger in die paai. So die slaghuis is daar en dan is daar die Willow Overland Liquors wat my skoonouers en my skoonsusters hulle bestuur. En dan is daar ook 'n winkeltjie daar, die Quick Shop met 'n lekker wegneem ete. Plekkie daarso. En dan is daar ook Hunter's Warehouse wat my swaar besit Michael Beckley en Ingrid Beckley, my skoonsis, het nou onlangs daar begin wat sy klere daar begin verkoop het. Sniper, rugged wear, salty, veldskoen, so allerhande buitelug klere en so. 'N tipiese klersopmark, nê? Nee. Ja, ja, absoluut. Die klersopmark hou van daai tipe goed. Ja. Ek dink julle het iets baie goeds daar aan die gang. En vertel vir my die opgradering, julle, dit was 'n lang story, ek onthou ken jy dit het gesels, en dit het nogal baie uit julle uitgevat. Hoe het jou familie beïnvloed en die konflik, daar stel ons maar altyd 'n bietjie konflik met so iets. Dit was 'n interessante tyd in ons lewe, dit was, maar dit was lekker gewees en baie uitdagings gewees, allerhande klein dingetjies, wat mis nie altyd aan dink, as jy so 'n groot projek aanpak nie. Maar ja, op die ou einde het alles goed uitgewerk. So hier en daar koppe gestamp, maar ek dink dit het ons almal net liewer vir mekaar gemaak en nader aan mekaar gebring. Ek dink dit was 'n uitdaging vir my en Chris, die twee seuns wat nog op skool is en eintlik nog klein is en mamma en pappa was soms so 'n bietjie bedrywig en bietjie minder by die huis as wat hulle gewoond is in daardie tydperk, maar julle is nogal 'n baie hegte gesin. Julle spandeer graag tyd by mekaar saam en ek meen ons het al daar gekuier. Ek weet julle is baie lief vir die kinders en julle aktiwiteite. So dit bring julle by die skole ook. Julle is betrokke by die skole. Ek weet op 'n stadium het jy gepraat van gemeenskapsprojekte wat julle gedoen het. Ja, veral in die COVID tydperk het ons 'n groot behoefte raak gesien en deur die skool saamgewerk en geldjies ingesamel en kos voorsien aan mense wat in daai tyd geen inkomste gehad het nie. En ek moet vir jou sê, dit was nogal vir my, dit het my oë oop gemaak en dit leer 'n mens dankbaarheid. Ek sê vir jou. En maar nog iets wat ek agtergekom het, as mens iets op Facebook sit en vra, ons was byvoorbeeld 'n afsetpunt ook waar mense kon kos inbring. As ek daai volgende oggend daar instap, nee, dan is daar pampoene en hoenders en enige ding waaraan jy kan dink en dan kon ons net voorsien. So dit was regtig 'n wonderlike ondervinding. So dit sê vir ons 'n bietjie iets van Klerksdorp, nê? Nee, Klerksdorpse ja, mense is hartsmense. Hulle kan saam staan. Nee, ja, dit was nogal vir my fantasties. Ek ja, dit is nou nog iets wat ek kry skoon hoendervleis gedoen. Dankie. Ek moet sê daar's 'n spreekwoord wat sê as jy eers Klerksdorpse water gedrink het, dan kom jy altyd weer terug. Nou moet ek vir jou sê, daar is 'n paar mense wat al ons op baie toe getrek het, wat ek weer teruggetrek het. So ek is trots op die mense van Klerksdorp en om mense soos met jou te doen te hê wat 'n passie het vir mense en vir kinders. Dit is 'n werklike voorbeeld wat jy stel vir iemand in Klerksdorp en vir ons algemene publiek. Ek wil nou net uit jou oogpunt uit hoor, met julle veranderinge wat julle aangebring het, die gebou, nê? As jy, daar's twee vrae wat ek wil bring. Die eerste vraagie is, watter
as jy nou vir die publiek moet sê, jy wil hulle wil hulle gebou verander en opgradeer. Wat wanneer moet hulle kyk? Wat is slaggate is iets wat dalk 'n probleem kan vermy as jy vir hulle kan adviseer om nie dit te doen of iets te doen. Ek moet vir jou sê ek dink wat ons sin wat ons pad baie maklik gemaak het is die feit dat die besig die gebou in my skoonouers Stoffel en Susan van der Walt se besit was. So dit het dit ongelooflik maklik gemaak. Ek meen so 'n projek is dis nogal 'n massiewe projek gewees om aan te pak en dit het verskriklik gehelp om te weet dat daardie as ek dit in Engels kan sê jy daai backing het, nê? Maar ja, raad wat ek vir iemand kan gee is, moet nooit dink jy kan dit nie doen nie, want jy kan. Daar's altyd tyd vir drome en plek vir drome. Ek het baie oggende as ek daar staan en alles is plat geslaan en is super deur mekaar, dan sê ek vir Chris, wat het ons besiel om dit te doen en ja, en dan moet jy net deurdraai. Mense moet vasbyt. En vasbyt en aanhou. Story of the life. Nee, ja, vasbyt. Mense moet aanhou herwin. En jou nou nadat jy gedoen het, alles is afgehandel. Ek dink is nou al seker amper 'n jaar wat dit gefinaliseer is, 6 maande. Ja. Nee, ons sê die nou vra jy my struik vra. Ons het die 18de Oktober 2019 ja. Dit is al so lank. 2019. Kan jy glo? Want toe kom ons was kort na ons opgradering het COVID het ons getref, ja. En was dit vir die moeite werd die opgraderings? Absoluut. Dit is deur en deur die moeite werd gewees. Soos ons hier vandag sit, het ons doelwit bereik wat ons graag wou. Dankie. So ja, ons groei elke maand, selfs in die COVID tyd wat almal swaar gekry het, ons besigheid kon oop bly. Uit die aard van die saak was dit maar 'n rowwe tyd gewees. Niemand kon ry nie, dit was baie stiller, maar ons kon daardeur kom en van daar af het ons net elke maand gegroei en ons is ongelooflik dankbaar daarvoor. Sien goeie harte nê, kry die beloning vir hulle goeie werk. Nou jy het ook 'n residensiële eiendom. So in jou opinie, is dit goed om jou eie kommersiële en residensiële eiendom te besit of sou jy eerder dink dit is goed om te huur? Nee, ek dink nogal om dit te besit is 'n goeie idee. Ek en Chris het al 18 jaar ons huis en ek dink dit was die as ek nou terugdink, ons was bevoorreg om van ons was net getroud en ons het in ons huis ingetrek en bly nog al die jare daar en ons het voorreg om dit te kon koop maar ons het eintlik daar gebou erf gekoop en self ontwikkel maar die feit dat dit ons sin is dink ek tog maak 'n groot verskil dit maak mense ja, se wortels wat net se geld in die water nie nê glad nie eiendom is altyd 'n goeie idee en met die besigheid ook soos ek nou gesê het dit het baie deure vir ons oopgemaak wat nie sou gebeur het as ons nie die eiendom besit het nie. As my skoonouers nie die grondeienaars was nie, dan was daar soveel dinge wat ons kon breek en wat toe nie die geval is nie. Sjoe, nee, baie dankie Liana. Ek waardeer jou tyd en dit is so lekker om te hoor van die goedheid en dat jy actually 'n besigheid bou wat jy weer aan jou kinders kan oordra want dit lyk vir my absoluut nou iets wat van familie na familie na familie, kinders en kleinkinders ja, kan gaan aan die einde van die dag. Absoluut. Well done, Wer. Dankie. Ag, dankie dat jy my genooi het. Dit is net 'n plesier. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het by vandag se episode van Jou huis is waar jou hart is. Bly asseblief ingeskakel vir 'n paar wenke rondom die besit van eiendomme en jou voor- en nadele, kommersieel sowel as residensieel. Goeiedag almal. Ek gaan vandag met julle praat oor 'n paar wenke hoe om 'n goeie kredietrekord op te bou. Enige persoon wat begin met hulle lewe, jong mense, het 'n droom om eendag 'n eie huis te besit. Nou om jou eie huis te besit is nie so maklik as 'n ou persoon begin nie. Die eerste ding waarna jy moet kyk, is jy moet 'n goeie kredietrekord opbou. Nou ons almal begin, ons maak skuld, ons kry selffone, maak klererekeninge oop en ja, ons gaan net aan en dan kom hierdie dag en dan wil jy huis koop. Dan het jy te veel skuld. Of jy te min skuld. 'N goeie maatstaf om na te kyk is so 3 rekeninge. Nie te groot nie. As jy vat 'n selfoon, 'n klererekening
en misschien een persoonlijke lening of een kredietkaart wat je gereeld betaalt kan goed werken. En daar die banken kijken naar je bekostigbaarheid ook. Hulle vat so 30% van je inkomsten kan jij op een verband spandeer en dan moet jouw extra uitgaven nog so wees dat hulle kan bepaal dat jij geldje wegzet elke maand, dat jij naar jou ouderdag kijkt en weet jij kan die uitgaven van huisiering bekostig. Onthou, wanneer je huisiering doen en je besit jou eiendom, dan krijg jij erfbelasting wat je moet betalen nog aan een paar uitgaven bij. So die bank kijkt dat je dit kan bekostig. Dan is daar een perceptie in die markt dat jij kan jou rekeningen betalen tot met die 7e van die maand. Dit is absoluut verkeerd. Rekeningen is betaalbaar die 1e van elke maand. Die oomblik wat je die 3e, 4e, 5e betaal, dan sien die bank jou als een laat betaler. En dit beïnvloed jou rekord negatief. So onthou, betaal jou rekeningen die 1e van elke maand of vroeger, niet later nie. Wanneer jy te veel skuld het, dan kyk die bank weer en sê, nee, hier hou jy te veel skuld, hy is my risiko. So hou jou rekeningen laag. Die andere ding waarna jy kan kyk, is spaar so 10% van je inkomsten elke liewe maand. As die bank kan sien, jy sit een geldje weg, soos een spaarrekening wat jy het by hulle, of een aandelerekening of so ietsiekie, dan sien hulle hierdie persoon spaar en dit tel vir jou in jou guns. Hulle gaan vir jou beter rentekoers gee en as jy kan spaar vir 'n deposito, natuurlik kry jy ook beter rentekoerse by die bank. Het is altijd goed om eiendom te koop om in die bankse geld. Het tweede eiendom kan dan ook vir jou werk en jy blou die kapitaal groei, jy kry later hier inkomste van jou eerste eiendom en jy bly weer in jou tweede eiendom. En so bou jy op na een portefeuille toe wat vir jou op jou ou dag ook as pensioen kan dien. Baie sterkte met julle beplanning.